Okay, so vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor die voordele van 'n alleenmandaat. En dit is nogal 'n onderwerp wat vele debatte uitlok hier buite. So ek wil vandag 'n belangrike storie met julle deel oor 'n verkoper en hoekom een toegewyde agent 'n reuse verskil maak in plaas van om hordes agente op jou eiendom te hê. So 'n oom het sy eiendom vir 7 maande in die mark gehad. Dit was by verskeie agente en agentskappe en multilisting groepe ensovoorts in die mark. So wat het toe gebeur? Hy het net baie lae offers gekry, want die kopers bel elke agent wat die eiendom adverteer en bemark en speel die agente teen mekaar af om te kyk watter agent kan die eiendom vir die goedkoopste prys aan die koper verkoop. En dit is wat meeste kopers oor die algemeen doen en dit maak tog net sin. So hy het my verlede week gekontak. Ek het hom gaan sien en toevallig het ek reeds met een van die kopers gewerk wat 'n lae aanbod op sy spesifieke huis gemaak het. Ek het vir die koper toe gevra hoekom was sy aanbod so laag? En sy antwoord was baie eenvoudig. Ek het al die agente gebel om te hoor by wie kan ek die huis vir die goedkoopste prys kry. Dis presies wat gebeur wanneer 'n eiendom by te veel agente is. Kopers speel agente teen mekaar af om te kyk by watter agent kan hulle die eiendom vir die goedkoopste prys koop. Ek het toe vir die verkoper aanbeveel om my 'n alleenmandaat te gee. Ek is 'n sterk voorstander van 'n alleenmandaat. As jy jou eiendom wil verkoop sodat sodanige alleenagent in jou belang kan onderhandel en seker maak jy kry die beste moontlike prys vir jou eiendom, dan is dit die regte pad om te volg. Ek het die eiendom reg bemark, baie navraag gekry en verkopers gesê dit is die prys en dat daar baie kopers in die mark is met rentekoerse wat laag is en wat goed geprysde eiendomme soek. En die eienaar, die koper wat die beste prys vir hom aanbied, se aanbod sal aanvaar. En so het ek by die regte koper uitgekom in slegs 6 dae en 'n aanbod gekry wat vir die verkoper aanvaarbaar was. So, wat is my boodskap? My boodskap is eenvoudig. As jy 'n eiendom wil verkoop, is dit in my opinie beter om een agent te hê wat jou belange beskerm. Nie hordes agente wat mekaar teen ander agente afspeel ten koste van jou, die verkoper nie. Dit is in my opinie die enigste wyse hoe jy die beste prys vir jou eiendom gaan kry op die einde van die dag. Oop mandate en groepsmandate het ek ondervind gebruik kopers as 'n tool om agente teen mekaar af te speel om te kyk by wie kan hulle die eiendom vir die goedkoopste prys koop. Indien jy ook wil seker maak jy kry die beste prys vir jou eiendom wat jy wil verkoop, kontak my gerus. Ek help jou graag daarmee. Mooi dag vir julle.